Hallo en welkom hier by Farm Space AgriTechnica 2023. Ons kyk na Equalizer hierso. Ek praat met Leroe, gaan my meer vertel oor hulle hele besigheid met LEMKEN, hoe al die goed bymekaar is en hoe gaan hulle na jou kyk, al die lekker nommers. Vra wat julle geantwoord wil hê. Hier kom hy. Ons luister. Leroe, like it? Hi Chupi, gaan dit? Nee wat, rustig, die dinge hardloop. Ja, ons is allemaal in die buitenland. Ja, ons is in die buitenland, dus die dinge blink hier so. Nee. Ja, ek kan mooi. Van die vloer af eet ook. Nee, alles is skoon en blink. Nou het julle nou al die swartlandstof van die ding afgekry om hier te kry. Baie moeite, baie see, baie polish. So, jy sal sien. Nou, sê gou vir my, nee, julle het nou hierdie julle ding met LEMKEN gehad, waar hulle basis die meerderheid aandeel in julle gekoop het en sovoorts. Vertel my gou vinnig rondom dit, wat behels dit vir Equalizer, hoekom het julle daai route gegaan? Ok, so Tjoepie, om vir jou een bietjie agtergrond te gee, hulle het al die aandele gekoop, so hulle, ja. Hulle het die maatskappy in totaal gekoop, die groot rede daarvoor was een baie goeie pasmaat vir Equalizer. Die groot ding is, hulle het nie directe planters, mintelplanters en noutelplanters of baie ondervinding in die markie. Ons bring vir hulle die 20 jaar plus ondervinding met dit. Hulle is baie goed met die grondbewerking gedeelte, hulle is baie goed met reëse massa vervaardiging. So ons het 'n baie goeie samewerkingsgeleentheid gesien vir dit en om uit te brei na ander lande toe ook. Want is dit ook een van daai goeders om regtig in ander lande 'n voetspoor te kry en te kan uitbrei soontoe? Jy het amper 'n groter boetie nodig om dit te kan doen vir jou. As om net op die einde van die dag, ja, jy gaan dit seker self kan doen, maar dit kan dalk nog 'n 30 jaar vat waar jy nou in 5 jaar se tyd presies dieselfde kan regkry. Ja, so die feit dat jy 'n groter kollega het of maatskappy het om jou te help, definitief. Die groot ding is vir ons om die ondersteuning te gee wat ons wil gee en gewoond is om te gee. Beteken dit dat ons gaan 'n kantoor in elke land moet opsit met die regte hoeveelheid, met die regte mense, die regte tipe mense met die regte produkkennis, mense wat die besigheid verstaan en die industrie verstaan. So ons moet dit alles self vestig as dit so probeer doen. Die voordeel is, in al die lande wat ons natuur wil uitbrei, het LEMKEN reeds hulle self gevestig en is baie goed verteenwoordig in al die lande, so hulle maak vir ons die rest van die wereld oop in die sin. Nou, een ander interessante ding, ek dink julle is die enigste Suid-Afrikaanse vervaardiger by AgriTechnica, actually. Ja, ja, so van jaar is ons, hulle het gekyk in die boeke, so ons is van jaar die enigste Suid-Afrikaanse vervaardiger, en hulle is nou nog nie seker oor al die jare terug nie, maar dit is baie groot waarskynlikheid dat ons die enigste Suid-Afrikaanse vervaardiger is ooit om op AgriTechnica uit te stal. So is 'n baie groot geskiedkundige oomblik vir ons en vir Suid-Afrika en Suid-Afrikaanse vervaardigers in geskiedenis. Nou, baie baie geluk met daai ene. Nou, ek het 2010 met 'n leen equalizer, nee, het ek ertjies geplant. Ja. Baie happy gewees met daai ding. Regtig en waar die maatskappy gekom het van daai tyd af na nou toe. Well done. Hier's my worry. Nou as jy hulle oorgevat deur 'n corporate besigheid, julle gaan nou nie meer worry oor my wat boer is op in Suid-Afrika nie. Ek word nou net 'n nommer en dan maak nie saak wat ek nou soekie, dit is nou maar een van daai goed. Julle gaan nou fokus op Australië en Suid-Amerika en al die ander goeders. Hoe gaan julle daai ding uitsort? Nee, ja, glad nie, Tjoepie. So as jy Equalizer gehad het, jou hele geskiedenis met Equalizer niks verander aan dit nie. So op hierdie stadium, jou handelaar met wie jy 'n lang verhouding het en die mense met wie jy gepraat het, al daai goed het dieselfde gebly. So al wat nou hier gebeur is, LEMKEN sit vir ons nog mense by, in nog lande by, so die besigheid raak groter en hy groei, maar nie ten koste van die Suid-Afrikaanse markie. Tans is dit nog steeds ons heel grootste mark, die mieliemark van Suid-Afrika. Die presisieplantermark is nog steeds ons nommer 1 mark, selfs groter as ons uitvoermarkte. Die uitvoermarkte mag dit dalk in die toekoms heel moontlik verbyvat, maar ons sal nie vergeet waar dit vandaan gekom het nie. En soos ek sê, vir die kliënt verander niks nie. Dis nie asof LEMKEN tussen ons en die kliënt ingekom het nie. Hulle kom aan die bokant by. So jylle gaan nie my as boer afskeep op die einde van die dag. Glad nie.
glad nie. Ons is nog steeds baie trots om te sê, ons luister na die boere en ons pas die machine aan daar volgens. So selfe wat ons machine verander het en ontwikkel het vir die Suid-Afrikaanse mark, so gaan ons vir die oorseese markte ook wys, ons maak die goed markgereed vir hulle mark en dan sal ons uitbrei in hulle markte in. En sê gou vir my, julle vervaardiging bly dit in Suid-Afrika? Vervaardiging bly in Suid-Afrika, die LEMKEN direksie en die LEMKEN span is allemaal baie opgewonde oor die vervaardiging en vervaardigingsgeleenthede in Suid-Afrika, so daar word nog baie groot nuwe vervaardigingsprojekte oorweeg vir Suid-Afrika, so ons is verskriklik opgewonde wat die toekoms van dit betref. Uitstekend, nou net vinnig, kom ons praat oor die planter, want hier is julle nuwe ontwerp. Ek het nou my eerste keer also naby Hoopstad, is die Hoopstad in Wildfontein, het ek hom gesien werk en ek was nogal heel beïndruk geweest met die ding. Verduidelik my gou, wat is die idee agter hom? So dit is die presisie milieplanter, is 'n konvensioneel, meeste van die ouens gebruik hom konvensioneel. Hy doen geen bewerking terwyl hy plant nie. Hy het 'n kouter voor met 'n dieptebeheerwiel wat jou kunsmis plaas en dan kom jy agter die karretjie agterna om sy saad te plaas. So daar is jou dieptebeheerwiel. Dieptebeheerwiel vir die kunsmis en dan die karretjie is aan die agterkant. So hy is baie dieselfde as 'n 16 ry 76 wat ons in Suid-Afrika verkoop. Hierdie ene is nou net op 70, want die Duitsers of die Europese mense werk allemaal ook in metric. So Suid-Afrika se produkte kom gewoonlik, of die landbougeskiedenis kom uit Amerika uit, so ons goed werk op die Amerikaanse standaarde van 30 duim en 36 duim, hulle is 70 om precies 70 te wees. So party goed het ons Europees gevat en party het ons Amerikaans gevat. Precies. So ons gebruik hulle sisteme, ons maak die masjiene nog in landbou, maak is nog volgens die Amerikaanse so groot is. Sê gou vir my, sentrale kunsmis en saad en alles daarso. Ja. Ek neem aan hy is in die helfte gedeel. 3. So 3. Op hom wys ons basies so 'n bietjie van al die opsies. Die eerste tank het 'n korrelkunsmis, die middelste tank het 'n vloeibare sisteem en die agterste tank is 'n sentrale saadsisteem. En dan basically hardloop hy van daar af uit en dan neem ek aan hierso het hy net jou precision, jou planting, jou V-sets op. Ja, so hy het V-sets op, V-drive, Delta Force. Hy is redelik vol presisie toegerus. Hy het ook V-ply granular en V-ply base op die hoofraamse tanke vir die kunsmis en die saadlewering. So alles word precision planting op die een skerm beheer. Die hele lot alles by mekaar. Ja. En dan sê vir my, die ouer planters gaan julle nou meer na hierdie toe beweeg, of van die ouer planters wat ek het, gaan ek hulle nog kan kry, of is dit hulle gaan nou oor na hierdie toe en is beter? Ons faseer dit so 'n bietjie uit, maar ons het baie baie groot voordele gesien aan die groot wiele. Die hoofrede was vir die smaller vervoerwyte, maar die ander voordele wat daarmee saamkom is, die groot wiel gee vir jou baie groter lewerarm vir wanneer jy, of 'n hefvoordeel, wanneer jy in die nattigheid ingaan, dan is die flotasie baie beter, want die wiel hou aan met draai, so hy sit nie so maklik vas nie. En as gevolg van daai rede het ons gesien dat dit werk met 'n C-planter en 'n SL-planter, soos wat die ouens in Suid-Afrika gewoond is, so al ons produkreeks probeer so ver as moontlik hierna toe bring. Hierdie is die middelsteen in die reeks, so hy is 'n 16 ry. Ons maak hulle so klein as 12 ry en dan gaan ons ook op na 24 toe. So 24 is op die einde van die dag julle grootste. Hy is nou die grootste op hierdie formaat. Ek is met jou. En dan net so vir interessantheid, watse lande gaan julle oral toe trap of reg deur die wêreld? So ons hoop om oral heen te gaan. Eerste op die plan is, ons is nou besig om masjiene Kanada toe te stuur. Ons hulle klaar hulle eerste tandplanter gekry. Dan gaan ons ook 'n bietjie stuur na Noord-Amerika toe. Daar loop in Brasilië ene wat ons daar toets. En dan Oos-Europa is 'n baie groot potensiale mark vir die groter tipe masjiene. So meeste van die ander Europese masjiene maak hierdie 6 meter masjienkies en so aan. En dan so dan begin julle nou op julle wêreld toe. Dan begin ons op die wêreld toe, dan gaan ons hom wydvat. Uitstekend. Leroe, dankie baie. Right, so dit is Leroe van Equalizer hier by AgriTechnica van alle plekke. So, hier is die biggest YouTube guy. Onthou net julle het nog die mic daar nie.
I subscribed for his channel. Yes. Right, so dit is Leroux van Equalizer by AgriTechnica. Ja, as julle gewonder het oor daai paar vragies, dan weet julle, die hele LEMKEN ding groei as 'n maatskappy, bietjie internasionale goeders te kan doen soos hulle moet. En ja, dit sal interessant wees om te sien hoe die goeders deurgaan. Suid-Afrika en Duitsland. So ja, dis die vervaarm spice af, as julle belangstel, Equalizer, top hier boven onder. En dan kan julle met hulle in contact kom, tot volgende keer. Dag.